1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Die ongeluk. By die stoorkamers in Kabouterland is daar 'n groot doenigheid aan die gang. Die kabouters praat en lag en beduie deurmekaar. Dit klink so vrolik dat niemand sou kon raai dat daar 'n werkery aan die gang is nie. Dis wel nog maar aan die begin van somer en nog lank voordat die vrugte en later ook die herfsblare geverf moet word. Maar dit is juis nou die tyd dat die kabouters hulle voorrade verf en ander goed moet nagaan en seker moet maak dat daar genoeg van alles is. Daar moet genoeg verf, kwassies, skoentjies en ander klere wees. As die baie verfwerk eers begin en almal besig is, is daar nie tyd om goed te soek of te maak nie. Alles moet dan klaar en gereed wees. Callie en sy maats is juis besig om die houers met verf te tel en reg te pak. Hier is te min rooi verf vir die eerste rooiwangperskus wat ryp word. Ons sal nooit al hulle rondings en wange hiermee kan verf nie, sê een kabouter. En wat van die donker persverf vir die donker druiwe? Vra nog een. Callie Kabouter, wat aan die hoof van die verfmakery is, bekyk al die houers. Hy tel en skryf en tel en skryf weer in sy boekie. Hier sal sommer nog baie verf moet kom, sê hy en begin die werk uitdeel. Party kabouters moet rooi verf gaan maak, ander pers en ander weer geel. Elkeen kry so sy eie werk. Die goue verf is ook maar bra min, sê Callie weer. Vir 6 van die kabouters sê hy om, sodra dit weer gereën het, die goud aan die punt van die reënboog te gaan haal. Julle sal moet wag totdat die reënboog baie mooi helder is. Dan is dit die beste tyd om die pot goud te gaan uitgrawe. Ek sal saam met 'n paar maats gaan en dan gaan haal ons die silwer vir die silwerverf by die silverbome bo teen Tafelberg. Daar is baie bome en niemand sal ons hinder terwyl ons daar werk nie. Maar daar is 'n silverboom in die groot tuin aan die voet van die berg, sê Stientjie, die vrolike kabouter. Ja, ek weet. Maar het jy die klomp honde en katte daar gesien? Daar sal ons nooit rustig kan werk nie. Buitendien is dit nou saans laat nog lig en warm. Ons het dus lank tyd om te werk en deeglik en versigtig klaar te maak. Die eerste aand, toe dit weer volmaan is, is Callie en sy maats van Kabouterland af weg op pad met die silverbome teen Tafelberg. Toe die groot ronde maan bo kan die bome uitkom, trek Callie hulle al daar bo teen die berg. Eintlik het hulle al vroeg aand, net toe die ergste warmte van die dag verby was, begin stap. Die silverbome is groot en hoog en dis maar 'n gesukkel om die akkerdophouers vol te maak en weer versigtig daarmee af te klim sonder om te mors. Dis 'n groot werk om die silwer van die sagte, harige silverblaartjies af te krap. Net 'n klein skraapseltjie kan van elke blaar afkom. Anders laat dit littekens op die blare. Dit duur ure en ure om die houers vol te maak. Maar eindelik voor die nag halfpad verby is, is al die houers vol en met die spinnerakdeksels styf toegemaak. As ons al die houers se silverblaarskraapsels met planteolie gemeng, geroer, gekook en deur 'n blomkelksiffie gegooi het, sal ons seker meer as genoeg verf hê, sê Callie. Ja, ons moet nog die veekoningin en die veetjies se silverskoentjies verf, sê een kabouter. O, en wat van die silverklokkies van ons feesklere? En ook nog die groot pot wat die koning vir die veekoningin met die fees wil gee. Dit moet ook nog geverf word. En die ou bekers wat in die paleis se kombuis staan, hulle lyk ook nie meer so blink nie. Met die terugkeer na Kabouterland gaan dit maar stadig, want die verfhouers is swaar. Die kabouters is slim en vat 'n lang stok en hak die houers se hingsels daaroor. Dan sit hulle die stok se een punt op die een kabouter se skouer en die ander punt op die skouer van die kabouter wat voorloop. So stap hulle met die houers vol silverboomskraapsels, al swaaiende aan die stok tussen hulle. So voel dit glad nie so swaar nie. Ou vrolike Steentjie stap 'n hele end vooruit. Hy moet die beste pad uitsoek waarlangs die ander met die baie houers die gemaklikste kan loop. Met die leëhouers kon hulle oor en om die rotse klim en klouter, maar met die swaar volhouers oor die lang stokke gehak, is dit 'n ander saak. Dis nou baie moeiliker. Nadat hulle 'n ver end geloop en so swaar gedra het, kom die kabouters by 'n oop plek waar daar nie so baie skerp klippe en rotspunte is nie. Hier sit hulle die houers versigtig neer en gaan sit dan self so rukkie om te rus. Die maan skyn nog altyd so helder en waar die rotsskeure diep en donker is, sit 'n paar vuurvliegies met hulle lanterns. "Wat ruik so skerp?" vra een. "Dis die heideblomme," sê Steentjie. "Ek het net nou al gesien watter pragtige heide hier groei. Dis pinkes, wites, rooies en selfs die pragtige geeles." Die kabouters soek rond waar die heide groei en die vuurvliegies bring hulle lanterns nader. Met die maan wat so skyn en die lanterns wat brand, is dit byna so lig soos daglig en kan die kabouters die bosse heideblommetjies wat amper soos die allerkleinste klokkies lyk, sommer goed sien. "Dis darem pragtig. Kom ons pluk daarvan," sê een. "Nee," sê Kallie. "Ons het te veel houers om te dra. Ons kan nie nog blomme ook dra nie. As almal net altyd die bergblomme pluk, soos hulle wil en lus het, sal daar net gou nie meer mooi blomme oor wees nie. Ons los dit net so en as iemand anders hier verbykom, kan hulle ook sien hoe mooi dit is." "Ja, dis waar," sê almal nou. "Ons los dit net soos wat dit hier groei vir almal om te sien." Hulle praat nog so toe hulle 'n gegrits grits daar naby onder 'n bos hoor. "Dis seker Vlekkie Veldmuis," sê hulle. Vlekkie is nie vir kabouters bang nie en kabouters is ook nie vir Vlekkie of sy ander veldmuismaats bang nie. Dit grits grits aan een onder die bos. "Is daar nie dalk 'n slang nie?" vra een. "Dalk wil die slang die muis vang. O aarde, ek is bang vir 'n slang. As ons hom hinder, sal hy ons pik. Ek bly liewer ver van 'n slang af weg. Wag, staan julle 'n bietjie weg," sê Kallie. Met 'n stok lig hy versigtig die bos se punt op. En wat hulle daar sien, laat hulle na hulle asem snak. Hulle sê: "O! Oh, en ah! En dis pragtig." Want in plaas daarvan om 'n slang te sien of 'n vlekkie veldmuis, sien hulle die pragtigste blomme. "Dis skaamrose," sê Kallie. "Hulle hang altyd so diep weggesteek onder die blare. Kyk, dit lyk amper net soos die groot bergproteas. Eintlik is die skaamrose en die proteas van dieselfde plantefamilie." Die kabouters lig nog meer van die takke van die skaamroosbos op en die vuurvliegies bring hulle lanterns nader, sodat almal beter kan sien. Dan sien hulle ook dat dit nie Vlekkie Veldmuis is wat hulle gehoor het nie, maar ander klein goggaatjies wat daar rondskarrel en ook snags in die stilte besig is. Toe al die kabouters die pragtige skaamrose gesien het, sê Kallie: "Ons sal moet wikkel, maats. Dis nou wel somer, maar wie weet, daar kan dalk skielik miswolke van die see se kant af kom en hier soos 'n tafeldoek oor die berg kom lê. Dis juis omdat die nat miswolke soms so oor die berg hang, dat die berg se naam Tafelberg is. Dit lyk dan soos 'n tafeldoek wat so oorhang." Toe die kabouters weer op pad is, loop Steentjie weer ver vooruit. Kort kort laat hy hulle stil staan en dan sê hy: "Wag net so 'n bietjie. Ek wil net kyk of daar nie 'n makliker pad is as om oor die rotse te klim nie." En dan draf hy die kant toe en daardie kant toe en om die bos verby en agter om 'n kraans of klip. Toe hy weer een keer die pad langs 'n afgrond ondersoek, gly sy voet op 'n los klip en, o aarde, daar val hy terwyl sy voet nog tussen 'n skeur in die rots vassit. "O Eina," roep hy, "julle sal my asseblief tog moet kom help. Eina, Eina." Die ander kabouters sit hulle houers op 'n veilige plek neer en haas hulle na Steentjie toe. Net gou help hulle hom op en wikkel sy voet versigtig los. "Eina, versigtig tog," kreun hy. Kallie voel versigtig oor die voet. "Kyk net," sê hy. "Dit begin swel. Dit lyk of die enkel verstuit is. Jy moenie op die voet probeer trap nie, Steentjie. Ons sal gou 'n plan maak. Die voet moet met koue nat lappe toegedraai word." "Maar ons het nie sakdoeke of lappe nie," sê een. "Wat kan ons doen?" wonder hulle. "Wag, wag, ek het 'n plan. Hier is 'n lekker groot rietbos. Ons vat van die lang plat blare en maak asof dit lappe is." Hulle breek 'n lang breë rietblaar van die rietbos af. "Nou moet ons gou 'n waterstroom soek," sê Kallie. "Ons moet die seer voet styf vasdraai met die koue nat rietblaar." Toe hulle die lang koue nat rietblaar om die seer geswelde voet draai, voel dit sommer baie beter. "Ek sal nou daarop kan trap," sê Steentjie. "O nee," sê Kallie. "Dis nog baie ver kabouterland toe. En op daardie seer geswelde voet mag jy glad nie trap nie." Die kabouters probeer vir Steentjie dra, maar dis te moeilik om die houers en 'n kabouter te dra. "Ek dink ons gaan dadelik so vinnig soos wat ons kan huis toe en dan kry ons hulp daar," sê Kallie. "Moet ek dan alleen hier agterbly?" vra Steentjie bang. "Ek wil liewer agter julle aansukkel as om alleen hier te bly." "Nee," sê Kallie. "Knikkie kan saam met jou hier wag." "Nou ja, dan maak ons so," sê Steentjie. Sy voet pyn verskriklik en hy is ook maar bly dat hy nie dadelik daarop hoef te trap nie. En Knikkie is sommer 'n lekker maat. Hy is altyd so vol grappe en as hy praat, knik knik sy kop so skeef skeef. Dis die dat hulle vir hom sommer Knikkie sê. "Hoe, hoe," sê oupa Uil skielik. Hy het al die tyd vir hulle dopgehou toe hulle Steentjie se verstuite enkel so met die koue rietblaar vasgedraai het. "Hoe, hoe. Ek sal hier bly totdat julle met hulp terugkeer. Hoekom sal ek hier weggaan? Hoe baie muise is dalkies hier wat ek kan eet? Hoe, hoe." Dis sommer 'n goeie plan en met 'n geruste harte dat Steentjie en Knikkie veilig sal wees, vertrek die kabouters. Hulle stap maar stadig met die swaar houers en nou is daar ook niemand wat 'n maklike paadjie kan aandui nie. Kort kort kom hulle by 'n hoë krans of 'n steil afgrond en dan moet hulle maar weer 'n ander draai stap. Toe hulle uiteindelik in 'n kabouterland aankom, gaan Kallie Kabouter gou na die koning om hom te vertel wat gebeur het. Al is dit nog nag, gee die koning nie om as hy wakker gemaak word nie. Nie as daar iets in sy kabouterland verkeerd geloop het nie. Hy wil altyd dadelik weet as iets gebeur het. Die koning laat gou-gou twee van die slapende sprinkane roep om die kabouterdokter na Steentjie toe te neem. Kallie vertel vir die dokter ook mooi wat gebeur het en wat hulle gedoen het. Ja, knik die dokter sy kop. Ja. Dit klink vir my of julle die regte ding gedoen het. Ons sal maar gou gaan kyk." Hy pak sy tassie vol medisyne, verbande, salf, sy spuitjie en 'n sker om die verband mee te knip en sommer nog baie ander goed. Toe is hy gereed om te vertrek. Op een springkaan ry die dokter en op 'n ander een ry Kallie saam sodat hy die plek waar Steentjie en Knikkie wag kan gaan aanwys. Terwyl Sprinkie en Spronkie die sprinkane so spring spring deur die lug trek, word dit stadig aan lig en wil die son agter die berg uitkom. In die somer word dit maar altyd so vroeg lig en warm. Oupa Uil, wat nog steeds daar naby Steentjie hulle in die boom sit, begin vaak word. Wanneer dit so ligdag raak, is dit vir hom slaaptyd. Dan het hy klaar die muise wat snags rondloop gevang. Steentjie en Knikkie sit geduldig en wag vir Kallie hulle. Al is Steentjie se voet so seer, wou hulle al 'n paar keer maar so stadig aansukkel kabouterland toe. Maar dan sê oupa Uil vanuit die boom: Hoe sal hulle weet waar om julle te kry as julle hier weggeloop het? Hoekom wil julle nie maar maak soos Kallie gesê het nie? Hoe het hy gesê? Hoe? Hy het gesê wag hier, nie daar of daar nie. Wag hier. Hoe? Dus wag hier. Dan dink Steentjie en Knikkie: Oupa Uil is slim. Hy weet van alles. Kyk sy bril. Hy sien goed daardeur. Dis net soos hy sê. As ons begin rondloop en die pad huis toe soek, sal dit baie langer duur voordat die ander ons kry. As jy so 'n bietjie kan slaap, sal jy nie die seer van die voet voel nie, sê Knikkie vir Steentjie. Steentjie het probeer slaap, maar die seer voet klop so van die pyn en dan maak Knikkie maar rympies op, sodat Steentjie nie al die tyd van die seer voet hoef te dink nie. Die maan so groot en blink en rond, skyn hier en daar en oral rond. Aan die heidebos hang tros op tros, die blommetjies fyn soos klokkies klein. Daar's 'n wit en 'n rooi en 'n pinke bos, ja, selfs heideblomme in 'n gele tros. "Haai Knikkie," sê Steentjie, "ek het nie geweet jy kan sulke mooi versies maak nie. Dis darem pragtig, hoor." "Ag, dis sommer niks," sê Knikkie beskeie en skaam. "Ek maak sommer altyd versies op. Dan vergeet ek nie al die mooi goed wat ek sien nie. Dit laat my die dinge beter onthou. Die skaamroos is so mooi. Ons moet dit ook onthou," sê Steentjie, wat van die versiesmakery hou. "Wag, laat ek ook probeer." Hy krap sy kop so liggies as hy dink, dan sê hy: "Die skaamrose hang so saam, onder die bos tog al te skaam. Hulle lyk so mooi in klere opgetooi, ek vat hulle sommer met my saam." "Dis nie sleg nie," sê Knikkie, "dis sommer goed." Hy is bly dat Steentjie die pyn in sy voet vergeet. Dan sê hy ook sy versie oor die skaamrose op. "Skaamroos, skaamroos, hoekom kruip jy weg? Onder die bos daarbo, teen die berg. Ek hou van jou, ek pluk jou nou en dra jou weg hier van die berg." Dis vir hulle so mooi dat hulle so saam 'n wysie vir hulle versies uitdink en dit soos 'n liedjie sing. "Sjoe, nou is my voet darm seer," sê Steentjie skielik. Knikkie gaan skep weer van die water in die stroompie. In sy pet draai die water aan. Hy moet vinnig loop, want die water loop sommer deur die pet. Hy maak die rietblaar verband om die voet weer versigtig nat. "Toe maar, Steentjie, die ander sal sommer nou-nou hier wees," troos hy. "Hoe, hoe," sê Oupa Uil skielik. "Hoe, hoe, hier, hoe. Ek hoor hulle aankom. Hoe, hoe, hier, hoe, hier, hoe," roep hy hard sodat die sprinkane en die dokter en Kallie hom kan hoor. Toe Knikkie die sprinkane en die dokter en Kallie sien, is hy so bly dat hy sommer sy hande klap. Die kabouterdokter neem sy medisyne tas en kom haastig na Steentjie toe. Hy voel oor die seer voet en maak dan die koue nat rietblaar los. "Julle het baie goeie werk gedoen om die seer verstuikte enkel met so 'n lang koue rietblaar toe te draai. Ek het darm verband saamgebring en nou kan ons die voet met skoon wit verband vasdraai." "Oeh, oeh," sê Steentjie toe die dokter aan die voet vat. "O, dis seer." Toe die dokter klaar is, gee hy vir Steentjie iets om te drink. Dis sleg en Steentjie se gesig trek sommer so lelik toe hy die bittergoed drink. "Ja, dis sleg," sê die dokter, "maar dit sal help vir die pyn." Nadat Steentjie sy medisyne gedrink het, kan almal weer op Sprinkie en Spronkie se rug terugvlieg na Kabouterland. Steentjie sit by die dokter op die een sprinkaan se rug en Kallie en Knikkie weer op die ander een. "Dankie, Oupa Uil," roep hulle toe hulle vertrek. "Dankie dat Oupa Uil ons so mooi opgepas het." "Hoe, hoe," sê Oupa Uil. "Hoe, hoe, anders dan. Ek doen net my plig. Hoe, hoe." Terwyl die kabouters so deur die lug terugvlieg na Kabouterland, begin Knikkie weer sing. "Ons wil graag sing, ons kan maar sing. Vannag was daar so amper 'n ding. Steentjie wou van die rots af spring. Nou is ons so bly, ons het die regte hulp gekry. Ons kan op Sprinkie sprinkaan ry en deur die lug so haastig gly." Toe almal weer veilig in Kabouterland is en die werkery begin, sit Steentjie ook by een van die werktafels. Sy voet rus op 'n stoel. Hy mag nie daarop trap nie. Hy wil nie van die werkery af wegbly nie. "My hande maak keer niks," sê hy. "Ek kan nou nie rondloop nie, maar terwyl ek so sit, kan ek baie doen." Terwyl party kabouters die silverblaar skraapsels met roosolie meng en dit deur die blomkelk siffies in ander houers laat loop om dit daarna weg te pak, is Steentjie besig om die allerpragtigste feesskoentjies te verf. Hy is so gelukkig tussen sy maats en so bly dat Knikkie vir hom van die versie maak vertel het, dat hy sommer aan een versies en liedjies maak en net gou sing al die kabouters hartlik saam. Die houers is nou almal vol, dit loop so amper oor. Ons pak dit op die rakke weg, daar agter in die stoor. Silververf het ons gemaak van blaarskraapsels. Dit is ons taak. Ons werk en woel dat dit so kraak. Tra la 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 la. Fluit fluit. Ons storie is uit.